Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir hierdie week vind ons in Efesiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Efesiërs 1 vers 3, ek lees weer. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel, in Christus. Efesiërs 1 vers 3. Ons kyk hierdie week na les 2, God se verhewe, Christus gesentreerde plan, vir 1 tot 7 Julie. Vandag se les, vir donderdag 6 Julie, kyk ons na die Heilige Gees, 'n seël en 'n paaiement. In Efesiërs 1 vers 13 en 14 sien ons drie stappe in die bekeringsverhaal van die kinders van God. Kom ons lees dit. Efesiërs 1 vers 13 en 14. In wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding, gehoor het, dis stap 1, in wie julle, nadat julle ook geglo het, dit is stap 2, en dan stap 3, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Kom ons lees weer hierdie laaste gedeelte wat praat van die Heilige Gees. Dit sê, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Paulus maak gebruik van twee metafore om die Heilige Gees en of sy werk te beskryf. Die eerste is 'n seël of stempel. In die antieke tye het 'n seël verskeie gebruike gehad. Dit was gebruik om wettige dokumente te bekragtig, amper soos 'n handtekening vandag. 'n Seël was ook gebruik om 'n houer se inhoud of waarde te kenne te gee. Dokumente soos kontrakte of 'n testament sou ook met 'n seël verseël wees om die autentiteit daarvan te bevestig. Wat alle seële of stempels wel in gemeen gehad het, was dat het ook die eienaarskap en beskerming van die verseelde bevestig het. Wanneer die Heilige Gees in ons lewens teenwoordig is, is het 'n teken dat ons God se eiendom is en die belofte van God se beskerming het en geniet. Soos Efesiërs 1 vers 13 sê, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Die tweede metafoor wat Paulus gebruik is 'n onderpand of waarborg. Die Griekse woord wat hier gebruik was is arabon, wat ook in daardie tye gebruik was as die woord vir eerste betaling of deposito of paiement, wat gegee was as waarborg dat die balans betaal sal word. Die Heilige Gees is soos 'n deposito, 'n waarborg op ons volle erflating van verlossing wat God vir ons inhou. Verlossing van 'n verlore gaande wêreld, sonde en die dood. Wanneer alles in Christus verenig sal wees en ons ons ewige beloning gaan verkry. Ontvang vandag hierdie gawe van Jesus met 'n dankbare en 'n ootmoedige hart. Kom ons bid. Dankie Vader vir die belofte van verlossing, die seël, die Heilige Gees as waarborg dat ons u eiendom is. Vul ons met u Gees, liewe Heer, tot hierdie aardse klei gloei met goddelik vuur. In Jesus se naam. Amen.